Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke besig om te soek na wysheid vir die lewe. Kom ons kyk dan vandag se skrif. Spreuke 18:21 sê: "Die tong het mag oor dood en oor lewe. Hulle wat lief is om te praat, moet saamleef met die gevolge van hulle woorde." Ons almal ken hierdie skrifie so goed en ons het hom al seker op baie plekke gebruik, partykeer uit konteks uit, maar woorde het mag, nê? Woorde het skepingskrag. Woorde het verwoestende mag. En ons moet leer om met die gevolge saam te leef. So hoe hanteer ons hierdie woorde? Hoe hanteer ons hierdie beginsel? Ek dink vir my in die eerste plek is iets van ek praat baie, dis my beroep om te praat. En dit is dan, maar wat kom uit my mond uit? As daar mag in my woorde is, hoe oefen ek om meer lewe te spreek as dood? En hoe leef ek saam met die gevolge? En dis maar iets wat ek en jy elkeen vir onsself moet uitwerk. Hoe oefen ek dat ek meer woorde van lewe sal spreek? Want saam met die gevolge leef, dit gaan allemaal van ons. So oefening in my lewe is net, hoeveel woorde kom in my lewe in? Met ander woorde, waarna luister ek? Wat lees ek? Want dit waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. So woorde is prachtige goed, mits dit gevul is met die regte woorde. So as jy wil jou woorde in toom hou, wag voor jou mond sit, of enig iets van die beginsels, die lewe wil geniet met jou mond, sorg dat jy meer goeie woorde inkry. Preke, boeke, die Bybel, vul jou hart met die regte woorde, dan sal daar meer lewendige woorde uit jou mond uitkom. Kom ons bid saam vir die Here se hulp. Hemelse Vader, ons weet, as mag in ons tong, en hoe kan ons lewe oor mense uitspreek? Hoe kan ons 'n kind verwoes deur iets te skree en kwaad te wees? Hoe kan ons onsself verwoes deur ons woorde? En daarom bid ons, Here, waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Maak ons vol van regte woorde. Geef ons die dissipline om te lees, om te luister, om te bid, om te soek na geesvervulde woorde in ons lewe. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade daarvoor. Here, daar's meer genade as wat hierdie skrifie sê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.